Daar sal 'n nuwe beeldtrofee kampioen in die makroskole afdeling van 2014 gekroon word met Garsfontein wat vir EG Jansen 32-29 in die halfeindstryd in Boksburg geklop het. Garsfontein het verdien om die wedstryd te wen, maar EG Jansen het met 'n reuse teregvegpoging in die tweede helfte gekom om amper weer deur te dring tot die eindstryd van die kompetisie. Garsfontein se verdediging het die grondslag vir die sege gelê en met sy kaptein in flank Roan Ackerman wat ook uitstaande vertoning gelewer het en sy troepe van vooraf gelei het. Nelspruit sal volgende week die gasheer van die beeldtrofee se eindstryd vir makroskole wees. Nelspruit het vir Monument 24-19 in Nelspruit geklop om tot die eindstryd deur te dring. Dankie vir liewe Jesus, die Hemelse Vader, om vir ons die talente gegee het en die ywer om hierdie sport te speel. Ons kan dit nie sonder hom gedoen het nie, en dan net die span en die gees wat daar in die span is absoluut briljant, en die ondersteuners vir die bietjie wat hier was, hulle het ons regtig deurgetrek. Ons het geweet dit gaan hard wees hier op EG op hulle tuisveld, dis nooit maklik nie. Maar ons geweet as ons by die strukture bly en dit wat ons die heel jaar gedoen het, dan sou dit met ons goed gegaan het. So ja, ek is baie trots op die manne en ons sien uit na die finaal volgende Saterdag.